Ons kan maar begin, kom ons bid saam. Onse Hemelse Vader, het is met groot oorgawe en dankbaarheid dat ons U kan aanroep vandag, dat ons kan sê dat U naam groot is oor die ganse aarde. Hier waar U in die besonderse liefde, genade en voorsienigheid vir ons ook reën gegee het, en hierdie aarde wat so droog was, geseën het, met een seën wat net van U af kan kom. Ons dankie daarvoor, ons dankie dat U vir ons liefdevol versorg. Ons dankie dat ons die woorde het om U naam aan te roep en U te loof en te prys. Ons hoor die ganse skepping daar buite loof en prys U, maar ons het woorde om dit te doen. En ons dankie dat U vir ons daar die woorde gegee het en dat U dit deur die Heilige Gees in ons mond lê. En vir alles ons dink aan die werk wat ons Here Jesus Christus hier op aarde gedoen het en wat Hy nog steeds vir ons doen, dan kom die woorde van die Heilige Gees by ons op. Hy het 'n naam wat bo alle name is. En sy naam sal verhef word en geprys word tot in alle ewigheid. Ons bid dat U met ons geliefdes sal wees, diegene wat nie saam met ons kan wees vandag nie. Ons bid dat U hulle sal onderneem en dra daar waar sommige van hulle swaar kry vanweë siekte, ander wat nie hier kan wees nie vanweë omstandighede. Maar ook hierdie gemeente waarin U ons geplaas het, bid ons Hemelse Vader dat die Heilige Gees kragtig daar sal werk, en dat ons sal groei in geloof en kennis en oorgawe aan U en die koningskap van onse Here Jesus Christus. Mag ons sondes in sy heilige naam dan ook vergewe word. Amen. Goed, ons het tot by die 17de of 16de vers van Lukas 6 gekom. Die gedeelte wat ons nou begin behandel vandag is die bergrede. Die Heer Jesus Christus het sy apostels uitgekies en ons het nou hulle name. En dan begin hy in vers 17 met hierdie woorde en hy het met hulle afgeklim en op 'n gelykplek gaan staan. En daar was 'n skare van sy disippels en 'n groot menigte van die volk van die hele Judea en Jerusalem en die kusstreek van Tyrus en Sidon af, wat gekom het om hom te hoor en van hulle kwale genees te word, en die wat gekwel was deur onreine geeste is ook genees. En die hele skare het probeer om hom aan te raak, omdat krag van hom uitgegaan het en hy het almal gesond gemaak. Toe slaan hy sy oë op oor sy disippels en sê, salig is julle armes, want aan julle behoort die koninkryk van God. Salig is julle wat nou honger het, want julle sal versadig word. Salig is julle wat nou ween, want julle sal lag. Salig is julle wanneer die mense julle haat, en wanneer hulle julle verstoot en beledig en julle naam weggooi soos iets wat sleg is, terwille van die seun van die mens. Wees bly in daardie dag en spring op, want kyk, julle loon is groot in die hemel, want hulle vaders het net so aan die profete gedoen. Maar wee julle, rykes, want julle het julle troos weg. Wee julle wat vol is, want julle sal honger ly. Wee julle wat nou lag, want julle sal treur en ween. Wee julle wanneer al die mense goed van julle praat, want hulle vaders het net so aan die valse profete gedoen. Ons lees maar net tot vers 26 vandag. Die opskrif hier is die bergrede.
En die opskrifte wat ons in ons Bybels het, in ons vertalings het, dit staan nie in die oorspronkelijke tekst nie. Daar die opskrifte in ons Bybels is deur die vertalers daar ingevoeg om ons te help om die Bybel beter te verstaan. Met ander woorde, gee vir ons opskrifte van die hoofstukke en dan kan ons 'n beter aanduiding kry van waar oor hierdie gedeelte gaan. Nou merk ons op dat die vertalers hierso het dieselfde opskrif vir hierdie gedeelte gegee as dit wat in Matteus 5 staan, die bergrede. So, in Matteus 5 is daar 'n baie duidelike aanduiding van hierdie onderrig van die Here het plaasgevind op die berg. En daarom word die bergrede genoem. Maar ons het nie so 'n aanduiding hier in Lukas nie. Van die verklaarders praat van hierdie gedeelte as die rede of die onderrig op die gelykte. Want ons het gelees dat die mense het, die Here Jesus het hulle op 'n gelykte ontmoet. Ons kan nie noodwendig aanvaar dat dit wat die Here hier gesê het, is presies dieselfde geleentheid as daardie geleentheid wat Matteus beskryf nie. So die bergrede is 'n bietjie misleidend, want wat mense nou doen is om Matteus se weergawe te vat en Lukas se weergawe te vat en die teen mekaar af te speel. Met ander woorde te sê, maar daar sê hy dit, so ons moet hierdie so verstaan, en daar sê hy dat, so ons moet hierdie so verstaan, omdat hulle sê, aanvaar dat dit op dieselfde tyd gesê is. Ons kan maar ook aanvaar dat dit dalk op 'n ander geleentheid gesê is, en dan moet ons hierdie gedeelte op sy eie, moet ons dit beoordeel. En ons moet ook aanvaar dat die Here Jesus Christus, soos alle ander predikers, sekere dinge herhaal het. Jy weet, julle het 'n dominee daar by Matlebas gemeente, en hy herhaal oor en oor dat sonde sonde is. Julle het dit al baie keer van die dominee gehoor, julle hoor het weer van hom en weer van hom. So, hierdie leraar het ook sekere dinge herhaal. So dit is die eerste ding wat ons raak sien. Die tweede ding wat ons moet raak sien, is die Here het uit sy disippels uit, het hy 12 gekies wat hy apostels genoem het, en ons verlede keer verduidelik, dit is diegene wat onder sy gesag nou sal gaan vorentoe om die woord te verkondig. Maar hy vergeet nie die disippels nie, en die apostels bly nog steeds disippels, hulle bly nog steeds volgelinge van die Here Jesus Christus wat sy onderrig indrink. So hier is 'n groot skare mense van die hele Judea. Nou as ons dink dat Galilea en Judea is 'n hele entjie uit mekaar, het ons praat van 50, 60 kilometer uit mekaar het, en dis nie tyd van, jy weet, ons ry 50 kilometer Tabazimbi toe of so, en het is vir ons in 'n oogwink verby, daardie mense moes te voet gaan waar hulle heen gaan, so, daar's groot afstande hier betrokke, en moeilike paaie en moeilike omstandighede, so die mense kom uit Judea uit na Galilea toe, en hulle kom van Jerusalem af, kom hulle na Galilea toe, en ook van die kusstreek van Tyrus en Sidon, wat eintlik nooit werklik deel was van Israel nie. So hulle kom uit die heidendom uit, en die skare kom saam, en hulle kom om verlossing te kry van hulle kwale, van hulle geesteskwale, maar ook, so het ons gehoor, om na hom te luister. Maar hier merk ons op, dat hy slaan sy oë op oor sy disippels. So, hy praat met daardie apostels wat hy so pas uitgekies het, en dan die nadere disippels wat hom nou al vir 'n lang tyd volg, en diegene wat nou nog daar staan, al verder en verder en verder, diegene wat hoor, hulle hoor ook. En die Here
onderrig sy disciples en hy kom met die meest radikale onderrig wat die wereld nog ooit gehad het. Ek noem dit radikaal, want alles is achterste voor en alles is onderste boe. Selfs ons vandag nog, wat al so lang aan die evangelie blootgestel is, ons is eindelijk nog steeds geneig om te dink soos die wereld, die sterk ou gaan wen, die meerderheid gaan suksesvol wees, as ons een verkiesing hou, dan kyk ons waar is die meeste steen, in Amerika hou hulle nou met die presidentsverkiesing, hou hulle nou omtrent elke tweede dag, hou hulle een meningspeiling, wie is die sterkste, wie gaan wen, wie is die oortuigendste, wie lyk die beste, wie het die beste gepraat, al die dinge, en die Here kom en hy sê, al daai goed, maak niks saak nie, ek verkondig aan julle, dat dit wat in die toekoms gaan geld, gaan heeltemal anders wees, as wat ons nou ervaar, en wat ons nou beleef. So, in vers 21, praat hy van diegene wat dit nou so het, diegene wat nou honger het, diegene wat nou ween, en dan weer in vers 25, diegene wat nou lag, en die Here sê, ek verkondig aan julle een tyd, waar daar die situasie, heeltemal omgekeer sal wees. En nou roep hy ons op, en hy roep daar die disciples op, om anders te dink, oor die Koninkryk van God. Die Koninkryk van God, kom nie, deur krag en geweld nie, die Koninkryk van God kom, deur swakheid, en deur swakke mense, wat het uitgedra het in hierdie wereld, en wat vervolg is daarvoor, wat het nie makkelijk gehad het nie, want van nou nog as jy opkom vir die Here en jy praat duidelik, en jy stel duidelik, dat jy een kind van die Here is, en dat dit sy wil is, en dat hy dat wil hê, en dat hy wil hê ons moet so praat en so optree, dan gaan jy teen die grein in, en mense wil dit nie hoor nie. Een gedeelte wat my nou weer hier opval is vers 22. Salig is julle wanneer die mense julle haat en wanneer hulle julle verstoot en beledig en julle naam weggooi soos iets wat sleg is. Nou dit kan met 'n Christen gebeur. Ek sien nou net soos Krans opgemerk, daar is nou op die voorblad van Beeld, en die Beeldkoerant is baie lief om 'n story te hê van 'n dominee wat droog gemaak het. Hulle is baie lief daarvoor. En daar sit die dominee en hy sit met sy springbok rugby jersey aan en hy twee biere in die hand en jy weet, en dis die beeld van die dominee wat, is het dominee van Nylstroom nogal, wat hulle nou op die voorblad van Beeld wys, daai dominee. Ja. So die dominee het self sy naam weggegooi, eindelijk, maar die wereld wys dit en dra dit uit. Maar dis nie die soort van saligheid wat hiervan gepraat word nie. Want wanneer dit met jou gebeur, terwille van die seun van die mens, dan is jy salig. Dis nie wanneer jy droog gemaak het, andersins, en nonsens aangejaag het, dat jy dan salig sal wees as die wereld jou bespot en beledig en so meer nie. Maar wanneer jy opgekom het vir die Here, en jy het gesê, so sê die Here, en hulle beledig jou dan, en hulle gooi jou naam weg, en hulle haat jou, dan sê die Here, jy is salig. As jy nie saam met die stroom gaan, want die stroom is baie sterk. Die stroom is baie sterk. En die stroom is baie aanloklik, want mense gaan van jou goed praat, as jy saam met hulle gaan. As jy hulle manier van doen aanvaar, dan word daar van jou goed gepraat. Teenoorgestelde, as wanneer jy die Here se woord bring. Die Here se woord is nie gewild nie. Wanneer hulle van jou goed praat, dan, en hulle hemel jou op, en hulle sê, so man, of so vrou, dis nou navolgens waardig, jy moet daar die richting volg, jy moet daar die richting volg, as daar een theoloog vandag uitkom, en hy sê, daar is niks in die Bybel, wat,
ons vir wat verkeerd is, of verkeerd gepraat word, sê maar van homoseksualiteit, dan juig die wereld, hulle is blij en hulle plaas sy naam in hoofletters en hy word elke keer genader om namens die Christendom te praat en so meer en so meer. Hulle praat goed van jou en dan sê die Here oppas, want dit is die verkeerde pad. Ek lees in een van die kommentare, het iemand gesê, iemand skryf, dit is baie makkelijk om stroom met die stroom saam te gaan. Selfs 'n dooie hond vind dit makkelijk om met die stroom saam te gaan. Maar wanneer jy lewendig is, dan gaan jy teen daardie stroom veg. Daai hond, jy weet het jy al gesien het, hoe 'n hond teen die stroom swem. En 'n mens teen die stroom swem. Dis wat die Here van sy kinders verwag en hy sê, dit is die pad wat vir jou uiteindelik by die koninkryk van God sal uitkom. Maar hy begin deur eerstens te praat van hulle armoede. En nou, ek gaan toch nou net vinnig Matteus is bergrede aanhaal. Matteus sê, salig is die wat arm is van gees. En dit is inderdaad ook opgesluit in hierdie gedeelte. Maar as ons Lukas se evangelie, en as die Here ons genadig is, kan ons aangaan daarmee, al hoe verder in Lukas se evangelie lees, sal ons achterkom, dat die Here in Lukas se evangelie baie klem lê op mense wat ryk is en wat nie die Here nodig het. Salig is die wat arm is. Salig is die wat met 'n leë bak na die Here toe kom en sê ek het niks nie. Ek het niks uit my eie uit wat ek kan aanbied nie. Ja. Baie mense kom na die Here toe, maar hulle bakke is half vol. Ach, kan die Here net so bietjie optop, jy weet, dan sal, ek het nie eintlik, maar top het net vir my so bietjie op, maar hierso word die radikaliteit van die mense armoede gestel. Ons moet hierdie uitspraak ook in verband bring met wat die Here gesê het, toe hy begin het in sy bediening, daarin die sinagoge van Nazareth in Lukas 4. Daar sê die Here Jesus, die profeet Jesaja se woorde word nou hier vervul. Die profeet Jesaja se woorde word hier vervul. Hy sê, die gees van die Here is op my, hy het my gesalf om die evangelie aan die armes te bring. Daar is ons eerste sleutel. So, Jesaja het al gesê, dat daar 'n tyd sal kom, dat daar 'n Messias sal kom, wat die evangelie aan armes sal bring. Nou in Jesaja se tyd is daar 'n besonderse verwysing na die armes. Jesaja praat daar met die ballinge. Ons weet die ballinge is uit Jerusalem uit weggevoer. Hulle is weggevoer, want die volk, die Jode was oor so baie jare ongehoorsaam aan die Here. Here se profete het hulle gewaarsku, maar hulle het nog nie geluister nie, en toe word die beste deel van die bevolking weggevoer in hulle land in Babylon. Nou, so 'n ballingskap maak jy natuurlik baie arm, om die minste te sê. Maar nou praat die Here met daai ballinge wat daar so is. En hy begin aan hulle in Jesaja die Messias te verkondig. Daar die Messias gedeeltes, Jesaja 53, hy wat ons krankhede op hom geneem het, daai wonderlike gedeelte oor die knegt van die Here, dit kom uit Jesaja se woorde aan die ballinge. En die ballinge wat daar was, sommige van hulle het hierdie hinkering, hierdie armoede, na terugkeer na die Here, terugkeer na Jerusalem, terugkeer na die tempel toe, baie, baie akiet ervaar. Maar ander ballinge het gesê, ek wil nou nie sê typies soos die Jode vandag nog is nie, maar hulle is nie allemaal so nie, maar ons ken het. Ons het groot geword met die idee van 'n Jood is iemand wat geld maak. Ne? En daai Jode het in die ballingskap, het hulle begin geld maak. Hulle het ryk geword. En hulle het
Hulle was heel tevrede om in Babylon te bly. So toe Esra en Nehemia en die Here se knegte gesê het, kom, ons moet teruggaan na Jerusalem, ons moet die tempel herbou, dat die Messias kan kom. Toe was hulle nie lus om te gaan nie, want hulle maak nou goed geld in Babylon. So dis is met die armes, wat nog steeds gehunker het, na die herstel van die verhouding met die levende God. Dis met hom, met hulle, dat die Here se profeet gepraat het. En nou praat die Here nog steeds met daardie mense, diegene wat alright is, genoeg geld maak, glad niks nodig het nie, hulle mediese fonds dek alles, hulle het genoeg geld in die bank, het goed gereën, geen probleme nie, hulle het nie die Here nodig nie. Maar daar is ander, wat gedurig elke dag so leef en sê, Here, gee my my daaglikse brood, en boonbehalwe dit, gee my ook voet en versterk my siel met daardie spyse wat ek nodig het, want ek verlang na die hemelse heerlikheid. Hierdie is, soos Tosius gesê het, hierdie is wêreld is nie my woning nie. Dis nie my finale plek waar ek wil bly. Ek het 'n hinkering in my siel om by die Here te wees. En die Here sê, daai mense, dis die mense vir wie hy gekom het. Dis die mense met wie hy nou praat. Dis die mense wat uitermate gelukkig gaan wees, die bedelaars wat na hom toe kom. So, dit is dan nou eerstens die konteks, aan hulle behoort die koninkryk van God, sê hy daar aan die begin. Nee. So, dis nie 'n fisiese honger nie, maar die honger en die dors na God se geregtigheid, na sy heerskappy. Die honger, daardie honger kan alleen eindig wanneer God se ryk gekom het, nee. Hulle wil hê dat die koninkryk van God moet kom, dat die Here moet kom, dat hierdie aarde weer verander moet word na 'n heerlikheid wat dit gehad het voor die sondeval, nê. En dit is wat ons hoor wanneer ons in die begin van Lukas wanneer daardie verwagting leef by Sagaria, daardie verwagting leef by Maria, by al daai eenvoudige skaapherders, daai verwagting leef by Simeon en Anna, dis die mense vir wie die Here gekom het. Dit is hulle wat uiteindelik. En nou ook praat hy met sy disippels en hy waarsku hulle, hierdie apostels wat hy nou sopas aangewys het, want hy gaan hulle uitstuur, en hy waarsku hulle dat daar slegte dinge met hulle gaan gebeur, wat inderdaad met hom gebeur het. Nee. Hulle het hom beledig, hulle het sy naam weggegooi, soos iets wat sleg is, hulle het hom so sleg behandel, soos hulle die Ou Testamentiese profete behandel het, hulle het hom vervolg, en so meer, en die Here sê vir sy apostels, as julle agter my aanloop, moet julle dieselfde dinge in hierdie wêreld verwag. Julle gaan nie gewild wees nie. Nommer 1 op die gewildheidsleer wees nie. Ek dink ek het min of meer die eerste klompie verse van die bergrede uitgelê.